By die 7th Floor Kombuis in Observatory Kaapstad loer ons vandag na 'n paar minder bekende groentes. En alhoewel ons hulle nie veel gebruik nie, moet hulle smake blykbaar nie onderskat word nie. Hierdie is die 4 groente waarmee ons vandag gaan werk. Ek dink dit is koolraap. En jy is heeltemal reg, dit is ook bekend as koolrabi of knolkool. Dan hierdie is okra, wat ek seker is jy het al gesien in Indiese disse en goed soos gumbo van die suidelike deel van Amerika en so. Belgiese aanduif of witloof. Mens kry dit baie in disse soos quiches, gebak en kaassouse, partykeer in slaaie en dan natuurlik die wit radys of daikon wat ek seker is jy het al geëet saam met sushi. Wel, alles lyk vir my baie interessant. Ek kan nie wag om daarmee te eksperimenteer nie. Fantasties, kos kook. Elk kry kans na 'n tradisionele dis en een met 'n kinkel. Ons begin met koolrabi. Een van die tradisionele maniere waarop dit voorgesit word is as 'n bykos. Dis net gestoom tot dit lekker sag is, dan roer jy 'n bietjie botter deur, 'n bietjie sout en peper, maar maak dit klaar met 'n klein bietjie neut. Anke beveel aan dat jy dit 'n slag probeer waar jy gewoonlik aardappels as beide sou bedien. Dit is 'n baie interessante smaak. Dit proe soos kool, maar baie lekkerder en varser. Ek het gelees dat koolrabi die groentesoort is wat die meeste in Kashmir geëet word tot 4 keer 'n week. Dis omdat dit so 'n veelsidige en gesonde groentesoort is. Vir ons volgende dis het ek besluit ek gaan 'n bietjie van 'n Suid-Afrikaanse twist op die koolrabi sit en vir ons 'n koolrabi piccalilli of achar maak. Ons begin met 2 eetlepels kookolie, dan gooi ons 1 gekapte ei by. Roer braai dit vir so ongeveer 'n minuut. Daarbey gooi ons borrie, mosterdsaad, komynsaad en dan chili vlokkies na smaak. Nou kom ons gekapte gemmer by en ons rasper 'n bietjie vars knoffel in. En dan finaal is dit tyd vir ons koolrabi in blokkies gekap, wit asyn, suiker en mosterdpoeier. Hoekom mosterdsaad en mosterdpoeier? Weet jy, hulle gee albei 'n baie verskillende smaak aan die dis. Die mosterdpoeier gee jou 'n baie meer sterker, amper 'n branderiger smaak, waar die mosterdsaad is 'n baie sagter, meer subtle smaak. Okay, nadat dit gekook het vir 20 minute, sit ons 'n bietjie mielieblom by wat ons gemeng het met 'n bietjie water, net om die sous so effentjies dik te maak. En dan sit reg om te bottel of voor te sit. Ek hou nogal daarvan om dit te bedien met lekker vars brood en koue vleise en kaas en so. Jy hoef dit nie te laat staan vir geurontwikkeling nie, omdat dit redelik lank kook, maar dit kan tot 3 maande op die rak hou. Nou is dit tyd vir die witloof. Ons begin met die tradisionele een, dis witloof wat in die helfte gesny is en ham toegedraai met 'n heerlike kaassous oor. Dit moet nou oontoe gaan vir so ongeveer 20 minute. Nou is dit tyd vir my twist. Wat ek gaan maak is witloofbootjies wat met 'n salm ceviche gevul is. Ons begin met die vulsel. Ek het salm hierso wat ek reeds in blokkies gesny het en dan daarbey gaan ek allerlei lekker goeders bysit. Ons begin met die spriet-eie, dan klein tomaties wat ek in kwarte gekap het, avokadopeer wat in blokkies gesny is, wat ek net 'n klein bietjie lemmetjie of suurlemoensap oorgesit het dat dit nie bruin word nie. Dan 'n klein bietjie gekapte korianderblare, sout en peper en laastens 'n bietjie lemmetjiesap. Die lemmetjiesap gaan ons salm gaar maak en dit gaan ook natuurlik die dis geur. Is dit waar dat hierdie groentesoort eintlik per ongeluk ontdek is? Ja, dit is nogal 'n interessante storie. Dit is 'n Belgiese tuinier wat witlof of chicory wortels in sy kelder vir die winter geberre het. En toe hy in die lente daar kom, toe sien hy maar hulle het hierdie wonderlike wit loof gegroei. En dis die witloof. Al wat ek met die blaarbootjies gedoen het, is ek het die onderkant van die witloof afgesny. Dit maak dit net makliker om die blaartjies te skei. En nou so 'n bietjie vars korianderblare net om dit mooi te laat lyk en dan is dit reg vir jou om te proe. Gebruik lief die bitterblare want hulle is minder bitter as die groenes. Hierdie is verskriklik lekker. Ek is mal oor die kombinasie van teksture, die lekker sagte vulsel met die krakerige witloof. Ja, hulle komplementeer mekaar nogal goed, nê? Nou vir okra. Dit is familie van die hibiscus en word veral in die reënwoude van Papua Nieu-Guinea met ander stapelkos soos patats en rys geëet. Wel, sover is alles vir my baie heerlik en so eenvoudig om te maak. Ek sien baie uit om te sien wat ons met die okra gaan doen. Wel, die dis daar voor jou is die tradisionele okra dis wat ons gemaak het op 'n Indiese manier. Dit is net so 'n bietjie geroer braai het saam met speserye en curryblare. Soos die koolrabi kan dit dien as 'n bykos of jy kan dit as deel van 'n hoofgereg vir 'n vegetariese ete bedien. By okra moet mens mos baie versigtig wees in die gaarmaakproses want anders kan dit baie slijmerig word. Ja, jy moet dit definitief nie oorkook nie want dan kom al die sappe uit en dit is wat dit slijmerig maak. Terwyl jy so lank proe, gaan ek so lank begin met ons okra met 'n twist. Ons bly in Indië vir hierdie een. Ek gaan 'n brosdeegie maak waarin ek my okra gaan doop en dan gaan ek dit diep braai. Ons begin met helfte meel en mielieblom, waarby ek currypoeier,
komynsaad, sout en peper gaan voeg. Dis 'n bietjie meng en dan daarbey gaan ek net genoeg sodawater byvoeg om 'n dunnerige deegie te maak, maar wat nog steeds lekker aan ons okra gaan kleef. Dan gaan ek dit diep braai tot dit lekker goudbruin en bros is. Moenie bekommerd wees as daar klonte in jou beslag is nie, dit moet so wees. Op die Karibiese eilande word okra glo dikwels in dik sop geëet en in Cuba is dit al kumbombo breedie se hoofbestanddeel. Die Japaneese geur dit met sojasous of maak dit tempura dis amper soos wat Anke hier gedoen het. Dis baie lekker. Maar Crystal nou vir die wit radys. Dit is 'n matige gegeurde Oos-Asiese radys en lyk soos ons vroeër gesien het, soos 'n reuse wit wortel. Die groente is hoog in Vitamiene C, maar laag in kalorieë. Crystal, soos jy kan sien, is die wit radys op 'n verskriklike tradisionele manier voorgesit daar. Dis 'n tradisionele Japaneese sushi bord. Wel, ek is mal oor enige iets te doen met sushi. Wel, dan gaan jy definitief hou van ons wit radys met 'n twist. Dis ook geïnspireer deur 'n sushi dis. Ons gaan 'n slaai maak en natuurlik begin ons met die wit radys wat fyn gekerf is, komkommer, krapstokkies wat ook fyn gesny is, rooi kool en laastens 'n bietjie vars korianderblare. Lekker bymekaar meng sommer met ons hande. Dan gaan ons die mayonnaise gee met 'n bietjie sesamiolie, gekapte pekelgemmer, 'n bietjie wasabi en dan dit alles deur die slaai roer. Kyk of jy Japaneese mayo in die hande kan kry. Dit word gemaak van appel of rysasyn, is dunner as onsin en smaak ook anders. Rond die slaai met sesamsade af. Maar ek gaan definitief hierdie groente herken as ek hulle weer in die winkel raakloop. Kom ons onthou hulle weer. Koolraap wat soos klein groenerige koeltjies lyk, witlof of witloof wat amper soos 'n witterige blaarslaai lyk, okra wat herinner aan 'n vingerskorsie en die wit radys of daikon wat groter as 'n geel wortel is. 'n Skatkis van bestanddele wat vra om mee geëksperimenteer te word.